Christmas. Dit is al vir die George Herald. Dit is dinsdagmiddag 5:00. En dit lyk asof daar 4 plakkers sitte binne in die Rosehill plakkerskamp in Pakkelsdorp en die brand is. Mens kan sien dat op van die hutte is af van die inwoners besig om emmers mekaar te gooi in 'n poging om die vuur te blus. So ver kon vasstel is die 2 of 3 brandweerwans in die George brandweer pitoneel aangekom om te help om te kyk of hulle nie van die vuur kan blus nie.